Wat wordt vandaag, nee? Yesterday. Na so'n trip hier, dan is mens net altyd verbaas oor die goedheid van die Here. Selfs al, ek gaan so 'n bietjie net praat daaroor en skakel aan by die boodskap wat ek ook het. Maar ek voel vir my soos die trippies aangaan en ek op meer van hulle gaan, hoe moeiliker raak dit. En ek weet nie, dit is maar seker so in die werk van die Here dat dit maar meer uitdagend raak soos wat jy aangaan en aangaan daarmee en die wicked one agterkom dat jy hier in is vir die long run. Dan begin hy regtig waar die pile gooi. Net een ding voordat ek vergeet, weet jy, dit is wonderlik om mense hande met seep te was en water. Yes, ek kan dit nie glo toe ons haar na daai 5 dae, ons is reguit om 'n bos toe nadat ons geland het. Ons Nampula Fellowship het ongelukkig daar was vals doktrine daar gekondig in die begin van die jaar. En hierdie gemeentetjie het agter hierdie ou aangehardloop en soos wat in die Bybel staan, hulle is geskatter. Ongelukkig, so ons het nie nodig gehad om te bly in Nampula nie. Ons het toe reguit Mosuriel toe. Ek weet nie van julle die fotootjies gesien wat ek gepost het hoe my 5-star bed gelyk het. Wonderlik. Met my tosseltjies en my koffie. Dankie tog vir my koffie, want anders het ek dit nie gemaak nie. Elk geval, so na 5 dae, ek het kontaklense vir die wat julle nie weet nie, so met waterless seepies. Jy daai lense uithaal nadat jy hande daarmee gewas het, dan brand hierdie oog van jou, laat dit klap. En as jy dit terugsit. So toe ek het terugkom, toe ons Sondag aan terug is in Nampula, waar ons gewoonlik bly, so ek haar kraan oopdraai en ek kan net met my hande met seep was, as ek soos in singie engelamp. So dis wees dankbaar vir ons klein voorregte wat ons het. En dit is baie keer lekker om hierdie dinge te beleef om te besef hoe bevoorreg en geseënd ons is. Maar in elk geval, die werke moes reël gaan aan en het staan sterk. Maar wat vir my uitdagend was, is ek was 4 jaar terug vir my November maand 4 jaar terug was ek vir my eerste sending werk aksie of wat ook al jy dit wil noem. Hoe kan na Mosuriel toe? En in daai oggend het ons vir die Here gebid vir die Heilige Gees om op die gelowiges te kom, want hulle het krag nodig om te staan. So nou as jy terugdink 4 jaar terug waar hulle toe was, dan dink jy nou moet die ding gaan. En dan praat jy met hulle oor repentance from dead works. Dan is almal weer besig met sonde en hulle die beginsel wil net nie vas staan nie of wil net nie begryp word. Nou ek natuurlik moet mens verstaan. It's interpretation issue. And I think what dawned on me is being a white man standing in front of them, they immediately feel less or not belittled, but too scared to ask a question. Or if you ask something, they disagree. Hulle sê net ja. Totdat jy nou uit hulle uit begin trek en sê maar verduidelik nou. En grootte gree daai donderdag aand. Was die donderdag aand, ja. Ek kom soos 'n donderwolkie. Is ek by my kampie. En ek voel sommer as haar kat was het ek sou die kat geskop het, want ek dink net by myself, wanneer gaan hierdie deurbraak nou kom? Hoe lank moet ons nou nog hierna kom? Dis 4 jaar wat ons hierdie dinge nou al doen. Hoekom wil die penny net nie drop nie? Ons moet op daai noot. Daar kom Revelation vir die wat jy van haar agteraf kan lees. Dit is wat nodig is. Vir ieder en elk. Vir ons wat hier onderkant sit, vir die dudes in die bos, vir die ouens wat Mekoa praat of Portugees of so aan voorat, daar nie 'n openbaring is 'n revelation van God aan ons nie. Dan is dit van net kopkennis. En kopkennis is iets wat ons vergeet. Glo dit of nie, jy leer jouself stukkies en wat ons nie verander nie. Jy leer jouself stukkend, jy kan dinge recite en opsê en mal gaan.
En vir julle matriekmense en julle mense wat so wat oor 20 jaar weet jy van iets, maar jy kan nie heeltemal onthou nie. As jy deur die bloek blaai, dan word dit weer herinner, maar dit sit nie hier nie. En François het nou net gesê 'n revelation verander jou. Kopkennis is iets wat hier bo sit, 'n openbaring is iets wat jou hele wese verander. En jy vergeet dit nie weer nie. Ons het op 'n ligte noot in Mozeril is die eiland van Mosambiek is daar naby. En ons het op die strand gestaan en ons het die eiland gesien en die brug wat na die eiland toe gaan. Dis so 'n 3 km lange brug wat daar toe gaan. En toe het ons die Vrydagmiddag, Vrydagoggend het ons eiland toe gery. En ons kom toe op die eiland. En ons vra vir Elias en die ander persoon wat daar is, maar waar is Mozeril van die jaar? En daar sit twee torings wat selfoonsyne ontvang. En hulle wys daar na toe. Ek en Rupert is daar na toe. Dis waar toe Mozeril sit en net oor die teenoorgestelde kant is waar Mozeril sit. And I said, but it's impossible because when I stood on the beach at Mozeril, the bridge was running from left to right. And if I now go and stand on the other side, then the bridge is running from right to left. And this just illustrates my point. So we were now thinking about this and discussing it and wondering and wada, wada, wada. And then Rupert, when we got back, took out Google Maps. And the coast is something like this. So you might be standing there in a bay, and then you can't see that. It seems as if the land is coming from the left to the right. And as soon as we saw this, all of a sudden everything clicked. And usually there's an intersection from Mozeril where you turn right to go back to Nampula. And time and again, Elias won't pay attention, and Rupert will be turning left, and I will be thinking, we're going left, that's right. And then after Elias is now snapped out of it, he said, you're going the wrong way. But since receiving this revelation of where we were in comparison to where things are and how it makes sense, when we got to that little tier coming back, immediately Rupert almost put on his flikkerlig, and you know, beforehand to turn right. And that's how it should be, and or it is when you have a revelation. It's something that, so even if I go back in a year's time or whatever, I will have this engrafted within me, knowing how it should work. And then Monday morning, I got up with the sunrise there at 4:28. And then the light, then everyone starts. Then they start hacking the ground to spit it over for the crops, and the water is being carried around. So, al 5 in die oggend is jy nugter wakker. Jy kan miskien nog alleen, maar jy gaan nie weer slaap nie. Maar in elk geval, ek's maandagoggend toe op. Ons is in ons kantoor in ons hotelletjie. Dit is die term hotel word baie wyd hier gebruik. Hoor, moenie dink is regtig 'n hotel. Ek het gister vir iemand daarsoos het 5 ster van as van die bos af kom, maar hier weet ek nie of hy 1 ster van as ons nou hier in moet ingaan nie. Maar in elk geval, dis leak soos ek sê die water loop. Waar is Filippense nou? Sorry, ek sukkel nou om dit nou hier te kry. Hier is hy. In elk geval. Nou is ek donderdag en vrydag en saterdag daar, is dit broek krap het hier in my binneste oor hierdie duties wat net hier wil vat nie. Is en na een dag, nee, ek jokkie vir julle nie, Rupert sê vir my na die tyd, ek kon gesien dat ek is bitter kwaad. 'N Ou vra vir my 'n vraag en obviously omdat jy van Portugees Engels na Portugees toe gaan, en jy wil die storie verduidelik, kom jy so 'n bietjie met 'n ompad na hom toe. And I kid you not, giving the answer, this pity stands up and walks out. Go and look on his cell phone. I was this close. I said to Rupert, if I was to get up there and took him by his collar and put him down, dan het sy kop nou nog gesing so wat hartseklik om sou neersit. But this was just challenges that was thrown at us. And as I say, I was thinking about this, and
We're coming here, we're sacrificing a lot. We come here with good intentions, and we'd like to uplift the people and show them, because it's a dark, dark place. Dis mense kry arm, ag, swaar, is honger, dit is. And hopefully we can bring them some light to which they can cling. So I was also still struggling with this and thinking and throwing my toys, en op 'n stadium het ek gebid en ek gesê, Here, ek is jammer, vergewe my net. Ek weet nog nie hoekom nie, maar ek voel so. En hoe lank moet ons nou nog aangaan? En daai maandagoggend lees ek Filippense 3 vers 1, waar Paulus skryf. En het lees soos volg: Finally, my brethren, rejoice in the Lord. Kom ons stop met geraak. Rejoice in the Lord. Ons ken natuurlijk Filippense 4 vers 4, wat sê, verheerlik in die Heer, en herhaal, verbly jou in die Heer, herhaal, verbly. So, despite everything, rejoice in the Lord, always. That's what Philippians 4 vers 4 says. So now, some of this entrance line here in Philippians 3 says, Finally, my brethren, rejoice in the Lord. But it needs a revelation to be able to be rejoicing in the Lord despite what's happening in your life, despite the challenges that you face. Otherwise, you will read it, it will stand there, you will know, it will, okay, I have to rejoice. But going over into it will be slightly more difficult. And you will maybe doing it with your lips, rejoicing. Maar in jou gemoed is jy nog steeds 'n bietjie, wat die kat nou hier naby, wat het hy nou gevlieg, die bring, skop. Hier kom hy nou. Julle kan seker verstaan dat ek amper van my stoel afgeval het. Die volgende. To write the same things to you, to me indeed is not grievous, but for you it is safe. So daai oggend toe Rupert en Pieter opstaan, Pieter van Swakop, Pieter van hom ontmoet het by die kamp nie, hy was ook saam met ons en was wonderlik om hom te hê. Toe sê ek net, want Rupert kon gesien het aan my dat ek wit om die kraag geraak het vir die dude wat opgestaan het, en ek het met hom gepraat oor die dinge wat ons probeer indrul, en die goed wil net nie, hoekom nie. En toe is hierdie vers, to write the same things to you, to me indeed is not grievous. En dan voel jy mos nou maar regtig waar plat voor die Here. Want hier praat hy met jou so direk uit sy woord uit soos kan kom. En dit wat ons oor die mense oor bedien het is, die mense in Mosereel, die groepie daar, die broers het gesê, maar hulle soek graag 'n manual van hoe ons operei. Hulle wil weet hoe dinge werk. Hulle wil het mooi swart op wit hê, dis wat ons hier doen, dis wat ons hier doen, dis wat ons hier doen. So gaan ons aan. Ek het die voorreg gehad om mense te doop ook, en hulle het daai oggend kom sit en wou gehad het, hoeveel keer het hulle gevra om teaching hê oor die doop, en ons wil weet hoe dit gedoen moet word. Wat ons toe natuurlik vir hulle verduidelik het, en ons moet, jy moet vir mense tog die riglyne wys. Maar wat so wonderlik uitgekom het, en hierdie vers sê dit nou weer eens ook, is hoe hierdie die ultimate instruction manual is. Maar ons moet hom net lees. En het was wonderlik om vir hulle al hulle vrae te beantwoord hier uit. Rupert breek vanoggend brood vir die eerste keer in Namibië. Toe na 1 Korintiërs toe 16. Kan hulle dan. Een van daai Korintiërs, dit is in die eerste boek van Korintiërs. Vra hulle daarvan hoe, wat jy doen by breaking of bread. Iemand bring 'n saam, iemand bring 'n hem, iemand bring 'n exhortation ensovoort ensovoort. Ons almal neem deel. Wonderlik. Die doop het ons hier uit gepraat. Ons weet van Filippus wat die eunuk gedoop het met water, heeltemal in die water ingegaan en uitgekom. So 1 Petrus 2 vers 2 wat ons sê ons moet hierdie woord van die Here begeer soos 'n babietjie melk begeer. En dit wat uitgekom het, en ek wil dit vir julle almal sê vandag, is as jy net die woord van die Here begeer nie, dan dink ek moet jy 'n bietjie stil raak by die Here en vir hom vra, is jou storie met hom regtig waar op die vlak wat jy dink dit is? Want as jy 'n jong babietjie is, moet jy melk drink. Bottom line, anders gaan jy dood. As jy 'n klein pa babietjie is. So as jy nie daai begeerte het om die woord van die Here te lees nie,
Dan is daar of iets met jou maag verkeerd, as jy nou terugtrek na 'n babietjie wat jy wil melk drinkie, so daar's iets siek wat reggemaak moet word. Of jy is moontlik nie 'n babietjie, jy het nog nie by daai punt gekom wat jy 'n new creation in Christ is in 'n babietjie nie. En ek wil hierdie vir julle, ek gaan dit weer vir julle beklemtoon. Daar moet 'n begeerte wees in die woord van die Here. En dit saam met daardie begeerte, 'n begeerte om tyd saam met die Here te spandeer en om te aanbid en vir hom te vra om hierdie vir jou te gee. Revelation. Die vraag is, waar kry ons openbaring? Wie gee vir ons 'n openbaring? Excuse me? The Holy Spirit. 100% James. But there's accounts where God gave revelation to people, and Jesus Christ gave revelation to people. So it's the all three van hulle. I think in this day and age, the Holy Spirit is the one being more to the front, giving revelation. But we know where Jesus asked his disciples, who do the people say I am? En hy sê, party sê julle jy's Elias en die ander sê hierdie en ander sê Johannes, 'n hele storie. Toe vra hulle, "But who do you say I am?" Toe staan Petrus moet op en sê, "U is die seun van God, Christus die seun van God." Toe sê hy vir hom, "Blessed be you, Simon Bojana, for flesh did not reveal to this to you, but my Father which is in heaven." So God het aan hom dit geopenbaar wie die Here Jesus Christus is. Ons lees ook in Openbaring 1 waar Johannes skryf terwyl hy op Patmos is, waar hy sê this is the revelation of Jesus Christ given to me by God. En so die openbaring wat ons het, kom van God, kom van die Here Jesus af en kom van die Heilige Gees af. En Lukas 10 vers 21. Dit is baie klaar neergeskryf. Lukas 10 vers 21 21 tot 22. Is dit? Lukas 10 vers 21 sê in that hour Jesus rejoiced in spirit and said, I thank thee, O Father, Lord of heaven and earth, that thou hast hid these things from the wise and prudent. And has revealed them unto babes, even so, Father, so it seemed good in thy sight. All things are delivered to me of my Father, and no man knows who the Son is but the Father, and who the Father is but the Son, and he to whom the Son will reveal him. Daar hoor ons dat God die dinge openbaar maak aan eenvoudige mense. Kom ons gebruik die babes en sê dit is eenvoudige mense, simpel mense. Die mense wat 'n begeerte het om die Here te dien. Die mense wat nie vooropgestelde idees het van hoe dinge moet werk nie. Wat bereid is om hulle self neer te lê voor God die Vader en te sê my eie kan ek dit doen nie, ek het U nodig om my te help. En dan lees ons in vers 22 die Here Jesus sal ook homself openbaar aan hulle. Ons ken daai bekende vers in 1 Korintiërs 1 18 dink ek wat sê dat deur die foolishness van preaching word mense oortuig as ek dit so kan sê. Maar dis nie ek of jy of Pietie of Sunny nie. Dis God hierdie Heilige Gees wat daar mense se harte aanraak. Ons weet toe Petrus gedoop is met die Heilige Gees, daai dag toe 3000 mense gered is, toe hy opgestaan het en almal gedink het hierdie ouens wat in tale praat is gedrink. Dat hy deur die Heilige Gees in eenvoudige taal met daai mense gepraat het, daai mense gesê het, die mense wat die Here gekruisig het. Hy het hulle nog 'n bietjie aangevat, ook ek julle moet gaan lees daar. En toe sê hulle, men and brethren, what shall we do? What must we do? Ek het nooit van dit shall and must is, but anyway, daai ding. En hy sê vir hulle, repent and be baptized. Daai is die Heilige Gees wat daar in die mense se harte geprik het om te verander. Nie oor Petrus wat so wonderlik was nie. Dis die foolishness of the preaching. Dis hoe God dit hê. God het geordyn het sodat iemand nie daarvoor staan en sê dis as gevolg van my goedheid
dat hierdie mense kom, want anders bou ek vir myself 'n koninkryk hier op. As ek nou hierdie dinge doen en sê, "Jog, kyk hierdie volgelinge wat ek opgebou het deur die woord van die Here, eers ek moet hom goed wees, kyk hoe geleerd is ek 'n X, Y en Z." Maar dit is deur God wat hierdie dinge doen. Sluit gou aan. Pieter, ons sit in daai aand wat dinge rof gaan in daai kerkie wat ek net ontstel raak. Is ons besig en ek Rupert het iets vertel en ek voel ek het iets wat ek wil deel, 'n getuienis. En Pieter sit hier langs my en ek wil so inkom. Toe sê Pieter maar hy het iets op sy hart en ek sê nee, okay, gooi, go for it. En hy sê toe hy is in die woord van die Here, maar party dae lees hy twee versies, ander dae lees hy 'n hoofstuk. Hoe dinge moes nou maar gaan. Partykeer graas bevers vir jou dat jy heel dag op daai vers sit en dink en wonder en so aan. En onthou nou ons is besig met ons is probeer om hierdie punt oor te dra van die Here se woord wat 'n instruction manual is. En Pieter kom daar en hy vertel so 'n bietjie van die kamp. En wat hy daar beleef het en ek en hy sê so en hy sê ek wil vir julle hierdie twee verse sit nou omtrent al vir 2 weke lank in my kop wat ek dit lees en ek wonder en ek dink daaroor en so. En dis daar in 2 Timoteus waar daar staan all scripture is given by inspiration of God. And is wat se woord nou weer? Profitable for reproof and for doctrine and for correction and for instruction. So the man of God can be thoroughly equipped. En daai was so die cherry op die koek van 3 ure se ministry om net weer eens 'n bewys vir hierdie mense dit is wat die woord van die Here is. Die woord van die Here het al die dinge in om ons toe te rus om die werk van God te doen. Maar saam met dit, ons kan hierdie Bybel gee vir 'n ongeredde mens. En weer eens gaan dit terugkom. Hierdie gaan net terugkom na hierdie het ons 'n openbaring van God om hierdie dinge te ervaar en te verstaan en ons lewens te verander. Jakobus sê vir ons, moenie wees soos iemand wat in 'n spieël kyk en homself mooi maak en wegstap en vergeet het hoe hy gelyk het nie. Dit is waar dinge gebeur met dit wat baie keer gebeur as jy die Bybel lees, ons lees die Bybel en ja, ek moet hierdie doen, ek moet hierdie doen, ek moet hierdie doen. Stap uit by die deur, kry 'n oproep of klim in jou kar en ry iewers heen in 'n taxi ry voor jou in en jy is ontstel en dit gaan net rof. Wat het nou geword van dit wat jy geleer het in die woord van die Here? En dit is die openbaring van daai dinge wat jou hart verander, wat jou lewe verander. Dat jy hierdie dinge van die woord kan intrek en inhou en by jou hou en daarvolgens lewe. So word dit deel van jou. Dit is nie net 'n boek wat op jou kas geplaas word of op die rak geplaas word nie. Dit is iets wat in jou hart is en jou verander in jou toerus om die goeie werke te doen. Een openbaring is iets wat gedeel moet word. Want wat help het? Ek het hierdie wonderlike openbaring van God die Vader, of van die Seun, of van die Heilige Gees, en my lewe verander net so. Natuurlik, hopelik, verander my lewe so, en Pieter sien my lewe het verander en gesê, Andre, wat gaan nou hier aan? En dan kan ek met hom deel. Mens moet net versigtig wees, dat jy nie net kom, om ander se openbarings te wil hê nie. Jy moet jou eie hê. Ja, dis great dat ek myne deel, dis great dat hy syne deel, en Adel, Hare en wie ook al, deel dit, want so bou ons mekaar op. En daai kan vir iemand anders ook op die pad bring van openbaring, wil ek amper sê. As mens gou vat, as mens teruggaan na Petrus toe, hy het dit gesê, en ons het daaroor gepraat, die ander 11 disippels, was dit die 11, 10, 11, ja, toe was dit 11, toe was Judas nog daar. Die vraag is, het hulle ook hy openbaring gekry, of is dit nou net Petrus wat dit gekry het? Nou, ons kan allemaal na alle kante toe redeneer rondom dit, en al het Petrus dit gesê, hy het hierdie openbaring gekry, en die Here Jesus het hom gesê, jy is geseën. As die ander mense nie werklik daai openbaring gekry het nie, dan sou hulle nie in daai vryheid of in volheid of in iets kon gelewe het nie.
Verstaan, so God die Vader moes dit aan hulle ook openbaar. Hulle kon het gehoor het van wat Petrus gesê het. Maar miskien as hulle het nog gehad het, hulle teruggehardloop na hulle klase toe en gaan bid daaroor en gesê, is dit so? Ek het dit nou gehoor, bevestig dit asseblief vir my. En dis hoe dit met elkeen van ons ook moet wees. Dinge word aan jy, ons praat allemaal, hier is een klomp mense wat ons deel met mekaar. Dit is ook vir my wonderlik en wat ons vir hulle daar geleer het ook. Daar is nie een ou wat hier staan, achter die pulpit. Dit sal julle doen, thou shalt not. Einde van die story, amen, allemaal moet eerst bij sitte, wat ek uitstap, en hulle koppies knak, en eer betoon, en so aan. Dis nie wat gebeur hier. In die kerk van die Here, in die levende kerk van die Here, deel ons elkeen. En, is dit een hobbit? Ek wil net gaan terugtrek na waar toe gegaan het, jy moet teruggaan. Yes. Maar oor, wat ek al gesê het, is ons elkeen moet teruggaan en jou eie openbaar kry van wat, dit wat jy gehoor het, om het te bevestig, dat het reg is. Dit wat verkondig word, is uit die woord van God uit, maar mense kan ook die woord van God verdraai. Daar is 7-daagse Adventist, wat nou Nampula en ons is gesaai het, het die woord van God verdraai. En dis waar ons dinge moet meet. As iemand vir ons iets sê, meet ons dit aan die woord. En as dit daar staan en dit voel nog steeds nie lekker nie, dan moet gaan en op ons knie sit en met die Here praat en vir ons vra, gee vir ons die openbaring daarvan. Nou vra hulle maar hoe werk dit? In Jakobus. Jakobus 1 is een baie bekende vers, en daar is baie ander verse wat oor het gaan. In Johannes sê die Here ook baie keer, as jy iets van my vra, sal ek het vir jou gee, sodat my Vader in die hemel verheerlik sal word. As jy iets in my naam vra. Jakobus 1 sê dit, dat as jy vra, moet jy die geloof hê dat jy dit sal ontvang. En dan sê hy ook, iewers in Jakobus sê hy, you have not because you ask amiss. En toe sê Rupert, instead of a missus. Anyway. Ons moet reg vra van die Here Jesus af. En sekerlik, ons kom nie met aardse behoeftes nou hier na hom toe nie. Dit is toch dinge van die Koninkryk van God. As ons hierdie dinge na hom toe kom en sê, Here, asseblief, geef my hierdie openbaring om my lewe te verander en dat ek ander mense se lewe kan beïnvloed en verander. Sekerlik sal hy dit doen. Selfs in my plekkie waar ek was, daai donderdag, vrydag, saterdag, wat ek net ontsteld was en bietjie gebrombeer het, en het die Here vir my die openbaring gegee wat daar in Filippense 3 vers 1 staat. Rejoice in the Lord. En dan skryf Paulus die rest van die story van, dit is nie onnodig om dit weer te doen nie. Die besef was daar, Andrei, al doen jy dit vir volgende 20 jaar, en repentance from dead works moet gepreach word, vir 20 jaar. Dan sal het so wees. Als twee Portugese woorde wat ek baie goed ken, is obres mortis. Is that correctly pronounced, Ilya? It's dead word. Obres mortis. That's dead word, apparently. Ja. Yeah. Okay, daar is die correct pronunciation. So dit is, ek sê daar dan, as Elias interprets, or when he tries to explain to people, dan die twee woorde vang net hier op in my kop die hele tyd, want ek hoor hoe hy praat van hierdie dooie werke. Maar die punt van die saak is, voordat hierdie dooie werke nie neergelê word nie, kan mense nie aanbeweeg. Ek sê nie, dit is die belangrikste van die principles of God nie, maar dit is die eerste stap. Jy gaan nie verder kom, voordat die ding nie, hoe jy face towards God, as jy nog steeds aangaan met jou dooie werke, dan het jy mos nie geloof tot God nie, want jy manipuleer gedinge nie op jou eie manier. Hoe kan jy jouself oorgee en jouself wil vereenselwig met Christus se kruisiging deur die doop? Sy kruisiging, sy dood en sy opstanding deur die doop. As jy nog die hele tyd terughardloop en net gedink, maar ek moet net gou hierdie doen en net gou vir daai tannie oor die pad help en vir daai enetjie brood vat en onthou om my
soveel geldjies te gee en net almal moet net sien dat ek vas en allerlei ander sulke dinge. Verstaan, dan is jy nog besig met afgodery, ek het so kan stel, met religion. En as jy gaan Afrika toe en jy dink baie keer, dis twee werelde, maar jy sal verbaas het om te sien die dinge waarmee ons hier struggle, is die dinge waarmee daar gestruggle. Is die dinge waarmee in Namibië gestruggle word, in Nampula, in Chamoio waar Elias vandaan kom, in Kaapstad, in Montetjie, waar ook al, Montetjie Gardens, waar ook al. Miskien 'n bietjie van 'n ander vorm aan het, maar die bottom line, die basis is, ons is allemaal mense, en die duivel weet waarom ons aan te val, en hy val ons aan op ons swak plekke. Hy val ons aan waar hy jou wil laat voel, dat jy besig is met die dinge van die Here. Ons weet in daai, in die openbaring aan Johannes, en hierdie het ook net weer by my opgekom, so ek nou daar so laat die daar is, of nie laat die daar is nie, ontsteld is oor hierdie dinge wat ek weer moet doen. As ek so sê, yes, maar Here, hier is ek vir 'n week lank weg, ek laai in die bos, ek eet, nog nie heeltemal rot nie, maar ek dit word vir my voorgesit, en dit gaan rof, en yes, ek is nog besig met die dinge van God, en toe kom daai, dis Smirna hierdie van julle wat die vir wie ek leer skryf. Waar die Here vir hom sê, moenie jou eerste liefde forsaak nie. Jou eerste liefde. En ons almal het hierdie storie al baie gehoor, maar ek bid in my gees, Here, dat die Here hierdie op julle harte sal druk. Dat ons weer moet word soos die dag toe ons die Here aangeneem het. Want ek kan onthou nadat ek gedoop is met die Heilige Gees, toe het Barbara, jylle van sy sit in Montetjie Gardens, toe het sy na my toe gekom en gesê, Andrei, hou net vas aan hierdie ervaring wat jy nou het, want dit fade away, as jy hom nie aan die brand hou nie. En dit is so waar, want dinge gaan aan en het raak een gewoonte, en jy dink wel, jy het het ons nou, en het raak, dit is nie meer snaaks nie. Maar jylle ouwens, die naweek by die kamp, die week daar bo nou, hierdie wat ons hier het, is amazing hoe God met ons werk, hoe God met ons praat. Moses het gegaan en hy het by daai berg gaan staan, Sinai, en vir 40 dae en 40 nagte het hy mos daar opgevaar en sy gesig het geskyn en so aan. En wat 'n voorreg het ons sien dat ons gesigte kan skyn, want ons kan reguit na God toe gaan. En mag ons daai openbaring hê dat ons net sal weet, ons stuur iemand anderste nie. Ons draai nie ons rug en sê, volgende jaar, of oor 2 jaar, of as ek my graad het, of as ek 30 is, of as ek 2 kinders het, of wat nie ook al nie. Daar is nie 'n goeie tyd in jou redenasie, 'n beter tyd nie, as nou nie. Die duivel sal kom en jou die hele tyd van die pad afbring, en jou apparent goeie dinge oor die pad laat kom, wat jou besig hou en jou aftrek van het af. Die tyd is nou, om reg te kom, en terug te kom by die Here, om die openbaring te kry van wat hy vir jou wil gee, en in daai volheid te lewe. Absolutely. Yes. Yes. The Son of God. Yes. Yeah. Yeah. Ja. Ja. In jou intellect. Yes. Oops, did I see? Ek sal net oor die blauwe wat werk.
I'm just writing here the word change, because it brings a change of, I don't want to say mind, there is a change of mind, but there's a change of spirit. When you get the revelation and you want to change, as Theo's pointed out, when you have this knowledge, it's almost, I almost want to liken it to dead work, where it's just something that you want to follow without thinking. Dit is wat ons doen, en dit is hoe dit werk. Nou, ek kan ongelukkig vir 'n bietjie slegte nuus hier sou deel ook. Hierdie kom nie van niks doen nie. A revelation. Hierdie kom nie van aangaan met jou werk elke dag, vir 5 minute gou vinnig bid. Op jou selfoon kry jy die reminder van die verse of the day, van jou Bible app. Nou gooi jy gou vir hom en dan sê, yes, ja, kan jy, dat is ook jy okay. Hierdie gebeur is, kom nie voor van die TV sit, inteendeel. Die TV trek veel te maal af van het af. Trek veel ver weg, want as ook om, ek dink nou weer aan ook, Rupert is ons nou al uit. Nee, ek weet, ek het eindelijk gehoop, hy kyk in op die... Nee, ek speel, maar nou daai, die Portugese het 'n insatiable thirst vir a noise in die agtergrond. 'N geraas. Jong, daai TV is, ek jok nie vir julle nie, is 24 ure daag aan. En hard. En dan praat jy nie van die mazies wat daar agter blaar oor hulle trompetjies nie, omdat jy laat allemaal moet bid nie. Die moslims nou nie. Maar hy sê toe vir die ouwens die dag in die kerk, put off your television, put off your radios. Those things are making a noise in your head and taking you away from the things of God. Die ander uitdaging natuurlijk is die selfone. En nou kan jy nie iets doen nie, want die mense sit op die selfone en dit is 'n skrif wat hulle kyk. Maar die SMT, die goedertjies pak nog steeds weer. So ek wil amper vir julle aanbeveel, ek het gevoel asseblief, laat ons hier kom, bring jy hardcopy, laat ons in hom werk, want anders, so wat jy sit, nou SMS, lees my, sy eerste kinders is rof moeilik by die huis. Nou wat jy op dit nou vir my, ek sit hier, sy is daar, nou dink ek aan hierdie rof moeilike kinders, en ek luister nie meer wat die woord van die Here sê. So ons moet skiel draak daarin, om die dinge van die duivel, waarmee ons wil pootjie, uit te skuif, maar dit is a change of mind, en dit is moeilik, want die hele wêreld doen dit, allemaal kyk TV, allemaal die DSTV, allemaal kyk rugby, allemaal die hele story, en dit is nie verkeerd per se nie, maar as jy regtig waar die openbaring van die Here wil hê, is dit waar jy moet platval op jou knieën, die woord van die Here lees, en daar oor dink, en dit inneem, jy moet dit, soos wat dit staan in Petrus, die desire hê, thirst, die Theo het het mooi hier so uitgedeel, die begeerte, die presence van julle hier, die feit dat julle hier sit, op sy eie, is nie genoeg nie. Dan, ons kan, ek vertel nou van julle van Mozambique, en ek vertel vir julle wat op my hart is, maar hier is nie vir julle genoeg na volgende week te neem. Een babietjie kan nie een keer een week melk drink. So daai lust, die moet vet raak op haar melk. Ek kyk haar achter, ek seker van hulle sal nie omgeen, maar haar wilmerietie is lekker vet vet. So wat beteken dit, sy eet lekker. Sy drink haar melkies en alles gaan goed, en dit is teken. En so moet ons elkeen, ek wil amper sê, hulle sê ons, die goedertjies is eindelijk blink van vetgeit. Dierkies of een of ander iets. Ons moet blink, ons moet skyn van haar vetgeit van die woord van die Here. En seker maak dat ons by hom uitkom en die openbaring het wat hy met ons wil. Want hy wil in die einde van die dag 'n persoonlike verhouding hê met my en jou. Nie met, hy het met hierdie hele body wat hier is, maar hy soek vir Andre, hy soek vir Sandra, hy soek vir Leila, hy soek so. In die oggend staan jy op, ek wou dit gedeel het en miskien kan ek dit nou deel. Een van die wonderlikste dinge van my, van dat ek my hart vir die Here gegee het, 4 en 'n bietjie jaar terug, is die feit dat hierdie absolute beswaring op my gemoed, om in die aand hierdie stryd
om klaar te bid voordat ek in die slaap raak. Want jy val op die bed neer en jy is van kleins af groot gemaak voordat jy gaan slaap bid ons. Val op die bed neer en ek begin nog net hier met my wasgoed lysie dan kan. Volgende oggend raak ek wakker en ek moet chase werk toe. En dit is vir my daai oefening van om te bid was hierdie ding wat aan die einde van die dag moet plaasvind. Ek wil amper sê ek het nog gedink 'n baie keer as sal ek nie stort op in die bad te wakel. Yes, ek moet vanaand bid. Groot griep, dit gaan nie. En dit is 'n ding wat vir my weggevat is toe ek die Here werklik waar leer ken het. En ek kan nie vir julle sê hoeveel keer ek al vanoggend gebid het nie, maar ek het nie noodwendig in my kantoor gaan sit en die deur toe gemaak en op my knieë geval nie. Maar soos wat die dag aangaan, is die gesprekke gaan dit. Here, dankie hiervoor. Here, help my daarmee. Ensovoorts. En dit is hoe dinge moet gaan. Ja, die Here skryf ook voor, jy moet stil raak in jou closet en die woord lees en bid daaroor en so aan. So dit moet ons doen. Maar daar's 'n ander gemoed as ons dit doen. As jy werk, as jy wedergebore is, as jy 'n kind van die Here is. Dis amper 'n uitsien. Ek het al die storie vertel, dink ek, dat ek altyd gehoor het van mense wat 'n uur of wat Bybel lees en bid. En dit is dan so, dis impresie. Maar jy wat jy Bybel lees en bid. Hoe doen jy dit? En ek kan vir julle eerlikwaar sê, as jy werklik waar, as jy 'n begeerte het, dan is daai uur partykeer as die tyd verbygaan as ek sê nee, ek het nou nog net die service hier geskryf. Waar is ek? Ek is nou op hierdie lekker plek. Ek gaan nou hierdie connection verloor, amper soos 'n internet connection wat jy nou verloor as ek nou hierdie ding moet breek. Maar dit kom net uit die werklike verhouding met die Here en 'n begeerte om tyd saam met hom te spandeer. 'n Begeerte om sy wil te hoor, sy stem te hoor. En ons almal sê ons wil die stem van die Here hoor. Wie gaan stry met my dat daai maandagooggend in Filippense 3 vers 1 vir my gekom het was dit hierdie stem van die Here. So dit is waar ons dit kry, julle ouens. Hier in die woord van die Here which is profitable for doctrine, for reproof, for correction and instruction. So dat elkeen van ons perfek toegerus sal wees om die werk van die Here te doen. Amen. Ja. Dan gaan dit hierso lees is Efesië 4 vers 23 en 24. And be renewed in the spirit of your mind, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Prys die Here. Amen. Ek wil net afsluit met gebed. Here God, U is almagtig en groot en goed, Here. U is werklik die Alfa en Omega, aan die begin en einde. Here, en ons kom net na U toe as U skepping, Here, maar of skepsels. En ons is baie keer verbaas oor U liefde en U goedheid wat U vir ons gee, Here, en hoe U ons vashou en hoe U met ons 'n verhouding wil hê, Here Jesus. Here, in hierdie oggend kom ons na U toe en ons bid dat U vir ons sal help, Here, om tyd in U woord te spandeer, tyd by U voete, Here, tyd by U kruis wat ons sondes wegvat, Here. En Here Jesus, U is getrou en goed. Here, daar staan in die woord dat ons as aardse vaders, ons kinders sal gee wat hulle vra. Ons sal nie vir hulle 'n klip gee as hulle vir 'n brood vra nie of 'n skerpioen gee as hulle vir 'n eier vra nie. Dan sê dit daar, Here, hoeveel te meer sal die Vader in die hemel nie vir hulle die goeie dinge gee wat hulle van hom vra nie. En so, Here, kom ons na U toe en ons bid dat U ons sal aanraak en elkeen van ons 'n begeerte sal skep om weer soos babietjies melk te drink, die melk van U woord, Here, sodat ons daarin kan opgroei. Maar Here, daar's ook 'n waarskuwing saam met dit. Ons kan nie net melk drink nie. Ons moet groot word en vleis begin eet. En sodoende ook oordra aan ander mense. En ek bid Here dat U daai begeerte in ons harte sal skep, dat ons tyd saam met U sal spandeer, Here, en dat ons sal groot word in die dinge van God. Reg om vir enige iemand te vertel van die hoop wat in ons is op enige geleentheid. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.